Tieners in die Bijbel, wat sê die Bijbel, deel 38. Ek is professor Hannes Redelinghuis van die eerste gemeente van die Afrikaans Zuid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internationaal. Sal jy belangstel in die boeken of die Bijbelpakkette, contact pastorika my vrou op WhatsApp 072-367-124. Of sou jy selfs enige vraag het, is jy welkom om een WhatsApp of een stemboodskap te doen, ons verkies stemboodskappe, en dan kan ek met jy daar dit opneem. Sou jy verdere inlichting nodig het, ga na my webtuis te https://jaffashua.co.za. Baie welkom by ons wekelikse aktuele tienerreeks, wat sê die Bijbel? Joch, ons is bezig met interessante inlichting hier. Gesinne stel nie meer grense nie. Nou, hoekom sal gesinne nie meer grense stel nie? Wel, eerstens is het een makkelijke uitkomst. As bokke wat rondloop, kan gaan en gaan vreet net waar hulle wil. En skare aanrig in bome en in saai lande net soos hulle wil. Maar as daar grenslijne is, dan hou die diere binnen hulle eie perseel. En ons het gisteroggend gesien dat die Bijbel, die protestante Bijbel, bly en is nog steeds die fondatie wat gebruik is, of wat nodig is in die formulering van die emotionele gevoel en opvoeding van kinders, kleinkinders, kinders, tieners en jong mense. As daar nie 'n Bijbel is, ek wil amper in Engels sê, wat getrust kan word nie. Hoe bou jy een fondatie? Jy kan nie een fondatie bou sonder gravel nie, sonder klippe nie. Dan moet klippe een fondatie wees. Jy kan nie net sand gebruik, al het jy hoeveel sakke cement gebruik. Ek praat van die cement, die poeier. Dit gaan nie werk nie. Jy raak klippe nodig om alles by mekaar te sit. En dan partykeer nog rebar, reinforcing, om alles sterk te maak. Goed, gesinne stel nie meer grense nie. Binnen die sirkulêre samelewing is grense besig om al meer te vervaag en selfs plat te val. Ons bly in 'n lewe waar in 'n samelewing vandag, in 'n postmoderne tyd, waar ons sien dat in hierdie sirkulêre samelewing val grense plat. Ek ry een middag, ek in Pastorika, ek ry in 'n verkeershou stop my. Nou wat ek doen as ek op die ooppad ry, ek gebruik cruise control of speed control. So ek ry op 120 en as jy so op 123 kom, 124, sit ek die speed control aan. En dis waar ek ry al die tyd, want ek weet die kameras en alles word gestel op 130. As jy 127, 128, kan jy dier enige speed trap gaan, hulle kan jou nie een boete gee nie, jy moet oor, die oomblik as jy 130 dier gaan, dan gee jy een boete van 120 af, so jy het 10 kilometer uur grasie. En terwyl ek ry, terwyl my speed control is, en ek al 2-3 ander, want ons het een verpad gekom, hier 2-3 ander speed traps gekom het, sonder een probleem, soos altyd, spring die verkeersman uit, en hy trek my af. En hy sê vir my nou, natuurlijk als in Engels, hy sê, meneer, jy is dier een spoedlokval. Ek sê, en wat is spoed het ek gery? Hy sê, jy is dier op 134 punt iets. Ek sê, regtig? Ja, meneer, jy is verseker dier op 134 punt so en so. Hy sê, en voor ek iets verder kom sê, sê hy vir my, dit is eindelijk 7 of 800 rand boete, maar as ek om gauw vir 200 rand gee, dan kan ons dadelijk ry. Dan hou ons niemand op nie. En onmiddellik vervies ek my. Ek sê, kom ek jou vertel. Jy is korrup. Jy sit die verkeerspolisie in slechte lig. Ek sê, die eerste ding is, ek ry op speed control, gaan terug, daar sit 2 verkeers traps terug, so ver en so ver terug.
contact hulle, ek is dier hulle sonder dat ek kaartje gekryd, op die selfde speed control wat ek hier dier jou gekom het, ek is dier hier so op 124 km/h, so moet nie my kom vertel, ek het 134 gerei nie. Ek sê vir my vrou, ek sê, sit die cellfoon aan, ek wil hier ons met die recording Martie van, ek sê, nou sir, you can go, you're welcome, ek sê, dit is jou corrupte soor, wat veroorzaak, dat mense corrupt is, want nou skrik die ou om dood, en hy betaal jou R200, en die dealer is so goed soos die steeler, dis ongelukkig hoe dit is. Jy sê wat gebeur, daar is nie meer enige grense in die samenleving nie, corruptheid is aan die orde van die dag, verkeersouers, politie, plekke waar jy kom, betaal net een bedrag geld, mense koop hulle licenties, mense koop vuurwapen licenties, hulle koop kastele vuurwapens, ek gebruik nou, die hele lewe is korrup vandag, hoekom? Dit was nie so gewees toe ons kinders was nie, hoekom nie? Want in daai tyd was die Bybel die fondasie van alles gewees, en nie meer vandag nie. Ons werk onder UNESCO Rules, United Nations Educational and Cultural Organization, wat een algemene wereldkultuur is, wat korrup is, van wereldleiers, en van mense. Kijk wel, like ons land, man. Elke ou, hulle sê, die ouwens, enigste ouwens wat nie steel in die regering is, die ouwens wat nie hande het nie, en daar is baie min van hulle. Ons weet het, kijk hoe gaan dit, die een korrupsaak na die ander, Eskom, SAL, die postkantoor, die televisielicensies, ons kan aanhou en aanhou en aanhou, hoekom? Voorheen was daar waardes, ek wil die woord christelike waardes gebruik, want daar was iets anders te gewees nie, vandag is daar niks nie. Elkeen doen wat hulle doen, en dis die goed wat in die huise inspoel, die kinders sien dit, die ouers koop die onderwijsers om die kinders deur te sit, en hulle verstaan nie wat ek sê, met ander woorde, die grense in die huishoudings en in die samenleving het platgeval. So wat moet ons doen om het beter type jongmens op te lei? Ons moet grense daar stel. Families is bang om grense te stel. Kinders, jongmense, is soos een willebok. As daar nie grens is nie, sal hulle net aanhou uitbreek na die buitenkant toe. En later is dit so, dat jy kan hulle nie terugbring nie. Die skade is klaar gedoen. Grense help echter definieer wie is die mens in hulle verhoudings. Een grens is een goeie ding. Daar het ek het nou gesê, een grens help die persoon, die definieer wie die mens is in die verhouding. En het stel hierdie persoon in staat om beserings en skade, ons praat van probleme, dis beeldspraak, te keer. Soos wat die grensdrade die bokke uithou, die ander ou sal aan die rye uitlaansak. So is daar grense in ons huis, en julle jongmense moet dit weet. Dan moet grense wees van opvoeding. Anderste word jy vir die hel groot gemaakt, einde van story, klaar. Dit is hoe eenvoudig het is. As daar nie reëls en regulasies en grense in die huishoudings is nie, maak jy die kinders groot vir die hel, hoor wat ek vir jou sê vandag. As daar nie grense is nie, dan loop dit gewoonlik uit, op emotionele pyn, volgend Clouds en Townsend in 2004, is weer een nagevorste feit, is die prof wat die goed is, die vinger uit kom syk het nie, Clouds en Townsend sê, daar moet reëls en regulasies in huishoudings wees. Soos reeds vermeld, is tieners geneig om volwassen leierskap, as ook neergelegde grense te toets. Tieners het een manier, ons het dit oor het gepraat, 3 weke terug, 4 weke terug, geneig om die grense self te stoot.
Hulle sê jou druk tot jy op die punt is waar jy voel jy wil my tyd klap gee. En dan word jy soos een marshmallow, sag en soet. Maar hy weet, hy het jou gestoot tot op die grens, tot op die uiterste. Ag, moet nou nie skynheilig wees en my sê, jy het nie al so gevoel nie. Die enigste ou het nog nie so gevoel en sy ou het nog nie kinders groot gemaak het nie. En daar is verskillende areas waarin hulle jou toets. Ry in die kar terwyl jou kinders klein is en sê vir hulle sit stil en wees stil, ek konsentreer om te bestuur. Hulle se mekaar knyp en hulle se mekaar krap en hulle se mekaar byt en die een skree en die ander spring op die sitplek en die ander gryp die ander een in die hare en dan se kar se vensters oop en dan op 'n stadium moet jy die kar stop en want jy voel jy wil die kar omkeer. En weet jy wat gebeur? Al wat daai klein kindertjies doen, hulle het die kuns klaar aangeleer om die grense te stoot. Jy begin die grense stoot wanneer jy in die hoërskool kom nie. Jy kom nie begin die grense skuif wanneer jy eendag in die universiteit kom nie. Nee. Hulle is so klein. Dan skuif hulle die grense. Jy sê vir daai kind, moenie aan daai glasbak vat nie. Dan kyk jy die kant of gaan die handjie soen toe. Net so. Nou jy kan met my maar sê, ek sê vrede pa, ek het altyd een speld of een kopspeld daarby gehad. As jy sy hand uitsteek en ek kyk weg, een steker kom. Jy steek hom net 1 of 2 keer, dan is dit verby. Ek kan onthou, en ek gaan nou een paar minuut vat, ek wil die jong mense vertel. Niklas, hy is nou vandag 45, maar hy was seker so 3-4 jaar oud gewees. En wanneer die stoof se spiraalplaat aan is, dan kom hy en dan wil hy sy hand op die spiraalplaat druk. Nou sy ma wil stuipe kry. Nikkie. As hy sal nie na by die stoof kom nie, maar as daai spiraalplaat se plaat rooi is, dan kom hy om maak of sy hand op sit. Want hy het geweet, hy maak sy ma se sin nie wees klaar. En ek het ook 1 of 2 keer gewiks oor dit, maar dit het ook nie gewerk nie, want pa is klaar, werk ook nie altyd nie. Ek praat nou nie van doodslaan nie, ek meen om 'n klap of 2 ek hier op die bobeen. En een dag sê ek vir sy ma, moenie skrik as jy sien wat ek gaan doen nie. En sy is besig, nou doen ons dit per opset. En sy sit die stoof aan, dat toe die plaat mooi rooi warm is, toe kom hy met sy hand, om sy hand op die spiraalplaat te sit, en ek stap vorentoe, en ek gryp hom aan die arm, en ek trek hom nader. Ek sê, nou kom ek druk jou hand op die plaat, en ek bring sy hand af. En toe hy daai hitte voel, toe begin hy skree. Papi, ek sal nooit weer nie. Ek sê, kom ek druk jou hand op hierdie plaat. Jy wil ons altyd voel hoe brand die plaat. Nou kom ek druk, papi. Sê, maak hom braard en val gekry, maar ek het my hand, ek het hom hier so. Hy het hom nat gemaak, van vrees. Ek het hom gelos en hom gesê, as ek ooit naby hierdie plaat kry, dan sit ek hom aan en ek druk jou hand op my plaat. Tot vandag toe was hy nooit naby 'n rooi spiraalplaat weer nie. Nou wat het ek gedoen? Ek het psychology gebruik, ek het sielkunde gebruik. Om iets anders te doen, as wat hy dalk per ongeluk eendag sy hand op die plaat druk. En sy hand verbrand. Maar as hy dit ook 1 keer gedoen het, sal hy die rest van sy lewe onthou het, om nie sy hand op 'n plaat te sit nie. En ek sê, dis baie keer nodig, dat ons as ouers, met ons kinders, sielkunde moet gebruik, om hulle oor te wen. Dat hulle kan besef, dat, daai ding wat jy vir hom sê, moet dit nie doen nie. En dis wat ek altyd sê, moenie vir 'n ouer, moenie vir 'n kind net sê, moet dit nie doen nie. Dan gaan hy wil probeer hoekom. Sê hom hoekom moet hy dit nie doen nie. Want as jy jou hand op daai plaat gaan druk, gaan jy jou hand stik en brand. Jy gaan velle gaan afwees, jou hand gaan so in mekaar trek, en hy gaan dalk nooit weer regkom, en maak dit ernstig klink. Daai muscles daar gaan so in mekaar trek. Het jy al gesien, daar is kommies wat so loop? Ja, wel, toe hulle klein was, het hulle seker maar ook aan die plaat gevat, en toe trek hulle hande so in mekaar. Verstaan jy dat? Ja, dit is nou nie heeltemal die waarheid nie, maar sometimes you need to be cruel to be kind.
So wat sê ek vir u so? As ouers ontwikkel ons ons eie tegniek en ons eie styl hoe ons ons kinders groot maak. Alle ouers kry hartaanval as jy 'n kleintjie met 'n speld steek. Dis nie 'n sonde nie. Hy bloei hom nie dood nie. Maar jy vir hom een of twee keer gesteek en dan gaan hy nooit weer vat nie. Jy vat net so na jou sak waar die speld is. Dan gaan sit hy. Dis 'n opvoedingsproses. En ek sê weer wat pa Nick gesê het, my pa. Hy het altyd gesê moenie vir 'n kind lieg nie. As jy vir hom sê gaan hom sweets gee, gee vir hom sweets. Maar as jy vir hom gesê het ek gaan jou neuk, dan weet hy hy het 'n probleem. Want doen hy dit, skry hy 'n paar houe op die kant van sy been of op sy bout. Jy moenie op die doek slaan nie. Hy voel dit nie. Klap hom op die kant van die bobeen. Ja, maar hou, ek gaan jou polisiestasie toe wanneer ek 'n saak maak. Man, ek wil jou een ding sê, dis waar 95% van ons probleme lê. Is in hierdie postmoderne tyd waarin ons lewe, waar al die kind al die regte het en die ouers het geen regte nie. Ek wil vir jou een ding sê, maak jou kinders groot soos wat jy hulle wil groot maak, maar doen dit volgens 'n Bybelse manier. Kom ons luister vir jy gou gooi som. Hy sê soos reeds vermeld is tieners geneig om volwasse leierskap as ook neergelegde grense te toets tot op die uiterste toe. Dit moet getoets word en waarde geag word voor dit aanvaar word. Tieners aanvaar nie vandag sommer enige reëls nie. Daar moet 'n rede wees. Dis Ferry in 2009 wat gesê het. Volgens Telmin wil kinders deur hul ouers gelei word. Die Bybel sê die skape ken die herder se stem. Wat doen hy? Hy maak die kraal oop, hy jag hulle. Nee. Hy stap voor hulle en hulle volg hom. Ouers, as jy wil suksesvol wees in jou lewe, moenie jou kinders jaag en verdruk en verdring nie. Lei hulle, stel vir hulle die voorbeeld, dan sal hulle agter jou aankom. So volgens Pelman wil kinders deur hulle ouers gelei word, maar jy moet ouers die reg verwerf om dit te doen. Jy moet die reg verwerf het. Jy moet 'n voorbeeld wees. Jy kan nie vir jou kind sê jy moenie drink nie, staan jy met 'n brandewyn glas in jou hand nie. Jy kan nie vir jou kind sê moenie rook nie, staan jy met 'n sigaret in jou vingers nie. Verstaan jy wat ek sê? Jy moet dit verwerf. Jy moet dit waardig wees om lei 'n voorbeeld. En ek sluit af daarmee. As jy jou kind in voorbeeld lei, sal hy jou respekteer, sy sal jou respekteer en sal gewillig agter jou aankom. Interessante gedeelte. Blessings. Praat bietjie oor dit. Deel dit met ander mense. En kom ons laat ons lig skyn. Geniet dit om jong te wees. Maranatha. Ja, Joshua kom weer. Halleluja.